Op bladsy 202 kyk ons na hierdie voorbeeld. Hulle sê vir jou bereken die totale volume gas in die geslote reaksiehouer na die voltooiing van die reaksie. So, jy gaan daai stukkie mooi nou weer na moet kyk. Nou wat sê hulle vir jou? Waar jy 100 kubieke sentimeter waterstofgas het. So dis die een ding wat ons het, 100 kubieke sentimeter waterstofgas. En ons het ook 100 kubieke sentimeter stikstofgas. En die twee reageer en dit vorm vir jou ammoniak. Nou sê hulle vir jou aanvaar dat die reaksie volledig verloop en dat alle volumes by dieselfde temperatuur en druk is. En belangrik, stoichiometrie gaan altyd oor die gebalanseerde vergelyking. So daar is ons gebalanseerde vergelyking. So 3 mol waterstof reageer dus met 1 mol stikstof om vir my 2 mol ammoniak te vorm. So, hulle het dit vir jou hier in 'n tabel gegee. 3 mol reageer met 1 mol en dit gee vir my 2 mol. So wanneer ek nou gaan begin, dan sê hulle vir my, ek het 100 kubieke sentimeter waterstofgas. OK? So daar's 100. Maar dit gaan, ek het ook beskikbaar 100 kubieke sentimeter stikstofgas. Maar as dit 1 tot 1 was in die verhouding, dan sou jy gekry het dat dit ook 100 kon gebruik het. Maar nou is dit nie 1 tot 1 nie, dis 1 tot 3. So as ek dus die volle 100 gebruik, moet ek dus nou by die 1, die verhouding, 'n derde net daarvan gebruik. En hoe gaan ek 'n derde kry? 100 gedeel deur 3. So hier gaan slegs 33,33 gebruik word. En dit gaan vir my lewer 2 mol daarvan. Nou hoeveel gaan 2 wees? As ons aanvaar dat 100 kubieke sentimeter 3 mol is, en ons het gesê hy reageer met 'n derde in hierdie verhouding, stikstof, en hy lewer die helfte, dan beteken dit ek moet 100 nou vat en hom gaan deel deur 2 en hom gaan maal met 3. Want onthou, jy gebruik hierdie verhoudings wat hulle vir jou gee. Reg? En dit is hoekom ek hom gaan deel met 3, deel met 2 en maal met 3. Goed, en dit gee vir my 66,67. So wat het ek uiteindelik gebruik? En wat het ek oorgehad? My vraag is, bereken die totale volume gas wat in die houer is na die voltooiing van die reaksie. So, ek het 100 van die 100 kubieke sentimeter gebruik. So daar's 0 oor. Ek het 33,33 van die 100 stikstof gebruik. So daar is net 66,67 oor. En ek het gehad dat daar 66,67 ammoniak gevorm het. So wat is in die houer? Daar die 0 plus 66,67 plus weer 66,67. En dit gee vir my 133,34 kubieke sentimeter.